Wat vir my altyd so oulik is, is om te sien om die half families wat nou saamkom om dit nou te vier en alles en so. En baie van dit het agtergekom, dan trek hulle die hele familie bymekaar. Dan is dit dalk die eerste persoon wat 'n graad vang in hulle familie of in hulle gesin of so. En dis vir my altyd die ouma is daar, die ouma grootjie se kleinkind is daar. Daar's net soos almal is daar en dit is vir my so nice om te sien dat Bring die families honde. ook die honde Die is daar, goudvisse. almal. Bring ons celebrate. Maar dit is vir my altyd so mooi om te sien dat dit regtig 'n familie, half 'n familieviering, 'n familie achievement, as mens dit nou so kan sê. En dit is regtig mooi om Hulle te sê sien. ons, it takes a village to raise a child. So jou hele village moet daar wees om die te kyk. Net so, ja. En dan 'n ander ding ook met die universiteit te doen is UNAM het 'n statement gemaak wat sê hulle het iets soos, ek dink dit was 30.800 enrollments vir die jaar vir 2026. Dit is